Hier by Jericho is ek by die fontein van Elisa. En dit vat my na 2 Konings 2 vers 20 en 21. Toe sê hy: "Bring vir my 'n nuwe bak en sit sout daarin." Hulle het dit vir hom gebring. Elisa het na die waterfontein toe gegaan, die sout daarin gegooi en gesê: "So sê die Here, ek maak hierdie water gesond. Daar sal geen dood of onvrugbaarheid meer daaruit kom nie." Jericho was die heel eerste stad wat Israel onder Josua se leierskap ingeneem het, toe Israel in die nuwe beloofde Kanaan ingaan. Dit was 'n plek met 'n geskiedenis. Eers was dit onder 'n vloek, maar later jare toe Elisa daar kom, was dit 'n pragtige stad en baie mooi strategies geleë. Maar die fontein, die bron van lewe, was besoedel. Die mense het gekla dat dit siekte en onvrugbaarheid veroorsaak. Wat help 'n vrugbare land, maar die water bring dood. Die Here wys vir Elisa om sout in die fontein te gooi. Sout word hier die simbool van reiniging en genesing. Elisa gebruik dit saam met die uitgesproke woord van die Here: "Ek maak hierdie water gesond." Van daardie dag af was die fontein gesond en het lewe voorgekom. Vir enige een wat van buite na ons kyk, kan dinge mooi en reg lyk. Maar binne kan ons wrokke en bitterheid en seer en sonde saamdra, wat alles om ons beïnvloed. Net soos 'n handvol sout kan die Here se hand 'n instrument wees van herstel ook in ons lewe. Elia se sout het niks beteken sonder die belofte van die Here nie. Dit is die Here se woord wat waarlik skoonmaak en lewe bring, ook vir my en jou. Miskien is daar ook 'n fontein in ons hart wat bitter geword het, 'n plek van pyn, teleurstelling of onvergewensgesindheid, of miskien dalk 'n geheime sonde. Maar die Here is groot. Hy is die geneesheer. Hy kan die diepste wonde aanraak en ons elkeen se hart versadig. Hy kan hierdie bitter waters omskep in vars strome van lewe. As hy ons harte sal aanraak, word dit 'n fontein van oorvloed, wat nie net ons dors les nie, maar ook ander verkoop wat daaruit drink.